Kies doelbewus die pad wat jy gaan stap. Almal van ons moet daai keuse maak. Spreuke 4 vers 25 tot 26. Hou jou oë op die pad vorentoe en kyk reg voor jou uit. Baken jou koers af, want dan sal jy seker wees van elke tree. Hoor nie die raad wat Salomo vir sy seun gee. Hou jou oë op die pad vorentoe. Met ander woorde, hou in gedagte. Moenie sommer net vandag lewe vir vandag nie. Onthou daar's 'n môre en onthou daar's 'n pad vorentoe en hou jou oë daar op die horison, want dis waar jy wil uitkom. Want dit gaan vir jou makliker as ek weet waar ek op pad is, dan's dit makliker as dit makliker om vandag die prys te betaal. Maar as ek nie weet waar ek op pad is nie, al wat ek vandag wil hê is preek. Al wat ek vandag wil hê is genot. Al wat ek vandag wil hê is dit moet net lekker wees. Maar as ek weet waar ek moet uitkom, dan's dit as ek weet ek moet die marathon hardloop, iets wat ek glad nie oorweeg in my lewe nie. Maar as ek weet dis wat ek gaan doen, dan sê ek elke oggend in die gym. Stem julle saam? Ek het nie net 'n gymkontrak wat ek elke maand betaal en ek gaan nie gym toe nie. Wie's daar op hierdie stadium? Wie's op daai fase? Ek wil net sien. Wie het 'n gymkontrak? Ag, eeras, ek sal vir my ook 'n gymkontrak hê dat ek saam met jou by die huis kan sit en koffie drink en dink aan die gym. Weet julle, sê mos van die kerk, ek's liewer op die strand en verlang na die kerk as wat ek in die kerk sit en ek verlang na die strand. Ek sal daar by Era sit en verlang van die gym. So, hou jou oë op die pad vorentoe en kyk reg voor jou uit. Met ander woorde, maak seker dat dit waarop jy ingestel is, die regte goed is. Jy moet daai keuse maak en dan baken jy vir jou koers af. Domie Chris het laasweek gepraat oor grense. Dis die grense. Ek sit goed in my lewe in plek en sê, ek gaan nie daaroor nie. Ek gaan nie daaroor nie. Dis waar die afgrond is. Dis waar die honde is wat byt. Nee? Weet, dis, ek het 'n projekje gehad toe ek in my tweede jaar was en derde jaar, wat ek mense gevra het, ek het geld ingesamel, ek het 'n clown pak, ek is ons net 'n clown, ek het net daai tyd 'n clown pak gedra ook, en ek kan onthou hoe die kinders die hek oopmaak en 'n Alsatian, net so groot Alsatian, storm uit in 'n hap, net so hap uit my been uit, en die kinders sê net sorry, hulle het my in die straat gebyt, en ek dink, dis belangrik, as ek weet waar die grense in my lewe is, dan weet ek waar die honde is wat byt, en baie van ons gaan partykeer oor daai grense in ons lewe, en dan by die honde jou, die honde, die vyand, die dief loop rond soos 'n brullende leeu, en as ek oor daai goed gaan, dan kry ek seer, en die Here wil jou nie daai hê nie, baken jou koers af, moenie vir daai bakens gaan nie, sodat jy weet waar om te loop. Salomo gee sy seun so goeie raad, sulke goeie raad, kies 'n pad, bak in jou koers af, en bly by daai pad. Jy gaan nie links of rechts van daai pad af nie. Nou, die ander kant is, some people just live by accident. Elke dag, is nog 'n dag, who knew? Alright, wonder wat gaan vandag weer, kom ons pad hierdie dag, dis 'n lekker dag. But other people live on purpose, en hier is die ding, ons het reeds by punt nummer 1 gesê, ek en jy moet 'n koninkryk lewe leef. Dit behels, dat ek my hele lewe onder die autoriteit van Christus bring. Dit behels dat ek my hele lewe sê, ek gaan my hele lewe instel om net dit wat die Here Jesus van my verwag te doen. Ek gaan dit doen. So, dan kan ek nie net per ongeluk lewe nie. Ek moet doelbewus en doelgerig lewe. Ken julle liedjie van Daar is Day? Kaisera sera. Ken julle dit? Ek het daai liedjie oor en oor. Ek het nie geweet daar is so 'n liedjie nie en toe ek hom nou hoor, toe luister ek hom oor en oor. Maar ken julle die gedeelte whatever will be will be? Nou, dis net halfpad waar. Want daar's 'n houding daarin om te sê, weet jy wat, ek het nie beheer oor alles nie. En ek moet verlief neem met goed waar ek nie beheer het nie. Maar daar's 'n ander kant daar. En dit is om te sê, wel, ek kan niks doen in elk geval nie, so why bother? Wat is die gesegde? If you worry, you die. If you don't worry, you die. So why worry? Why die? Nou, so, kan jy sê, daar kan goed wees, om te sê, weet jy, daar gaan goed in my lewe gebeur, en dit sal wees, soos dit moet wees, en ek vertrou die Here daarvoor. Maar, ek kan nie my hele lewe so instel, om te sê, wel, ek gooi net my hande in die lug, en hier is ek op hierdie fiets sonder brieke, en ek gaan nie af en sê, wel, dis nou waar ek myself bevind. Nee, ek moet my pad doelbewus kies, ek moet doelbewus vir my baken sit, om te sê, ek gaan nie hier oor nie, en ek moet doelbewus op hierdie pad bly, wat ek saam met die Here in my lewe gekies het. So kies jou pad doelbewus. Sê vir die ou langsaan, kies jou pad doelbewus. So as mekaar gesê, nommer 1, lewe koninkryk lewe. Nommer 2, moenie reaktief leef nie. Nommer 3, kies doelbewus die pad wat jy gaan stap. En dit bring ons amper by die vierde punt. Wie van julle gaan 'n bietjie Desember weg? Wie gaan sien? Wie gaan 'n bietjie Desember weg? O, lekker, die kerk gaan leeg wees.
Jean, jy moet seker maak die toebroodjies aan kom Sondag. Ons sal die mense moet lok met toebroodjies. Dan is ek honger. So as jy Desember weggaan en ek vra vir jou waar gaan jy? En wat gaan jy saamvat? Dan gaan jy vir my sê dan waar jy gaan, want ek bedoel as jy strand toe gaan, wat gaan jy saamvat? Jy gaan jou sonbril saamvat, mooi, jy gaan jou sonbril saamvat. Monja, wat vat jy saam? Jou surfboard. Okay, dis 'n goeie een om saam te vat. Tinus, wat vat jy saam? O, jy bly by die huis. Jy pas die katte en die honde op. Jy vat jou grafie saam, jy vat jou bal saam, jy vat jou skoppie saam en jy gaan sandkastele bou, né? Né? So jy wat jy waarheen jy gaan bepaal wat jy gaan saamvat. Hier's 'n punt wat ek wil maak, hoor. Ek maak julle nie lus vir wie van julle weet wat daai plek is? Is Kilimanjaro. Wie van julle stem saam jy as jy soontoe gaan pak jy heeltemal ander goede. Jy pak vir jou goeie skoene in, jy pak vir jou kiri in, jy pak vir jou 'n sak in met 'n wat hulle noem 'n blaas, kan jy dit glo? En dan maak jy hom vol water en dan jy 'n pypie wat jy om kan. Jy vat jou sonhoed saam, hoe verder jy kom hoe meer ys is daar. Jy vat spykers vir jou skoene saam. Sien jy waarheen jy gaan bepaal wat jy saamvat, né? Nee? Nou dit klink soos 'n lekker vakansie vir party mense. Ek weet nie of ek dit sal wil doen nie. As jy nie weet waarheen jy gaan nie, vat jy jou golfstokke saam. Daar's altyd 'n golfbaan. Okay, hoekom sê ek dit vir julle? Die punt is wanneer ek weet wat ek waarheen ek gaan, weet ek wat om saam te vat. En net so, as ek weet waarheen ek op pad is in my lewe saam met die Here, dan weet ek wat ek moet saamvat en ek weet wat ek moet los. En soms gebeur dit dat ek goed saamvat in my lewe en dit kan wees waar jy nou is. Jy is besig om goed saam te vat wat jy nie behoort saam te vat nie. Daar's goed wat jy emosioneel besig is om saam met jou te dra wat nie gepas is vir waar jy op pad is nie. Nou, hier is die uiteinde. Almal van ons wat hier sit, gaan een of ander tyd die laaste asem uitblaas. En dan gaan ons die Here Jesus ontmoet. En dan begin ons met die ewige lewe. En die ewige lewe begin reeds wanneer ek Jesus Christus aanneem. Maar dan is ek in die ewige lewe. En dan moet ek myself vra, wat sou dan vir my saak maak? En dan moet ek vir myself sê, al die ander goeders is nie belangrik nie. Al die ander goeders is dan nie belangrik nie. Jy moet weet wat jy moet saamvat in jou lewe en jy moet weet vandag wat jy moet los. Efesiërs 5 vers 17 sê, probeer te weet te kom wat die Here wil hê jy moet doen. Probeer te weet te kom wat die Here wil hê jy moet doen.